praat verder oor ons pad nader na die kruis toe. Die tweede een noem ek die gevaar van 'n harde hart. Johannes 12 vers 37 tot 40 lees ons: in die dae voor die kruis gebeur daar iets tragies. Die evangelie van Johannes vertel vir ons dat Jesus baie wonders gedoen het. En tog het baie mense nie geglo nie. Johannes 12 sê, hoewel hy soveel tekens voor hulle gedoen het, het hulle nie in hom geglo nie. Ons kan byna vra, hoe is dit moontlik? Hoe kan 'n mens die waarheid sien en dit tog verwerp? Die Bybel gee vir onsself die ontstellende antwoord. 'n Mens se hart kan hard word. Nie net oornag nie skielik nie, maar stadig. Dit begin wanneer ons die waarheid hoor, maar dit ignoreer. Weet wat reg is, maar dit uitstel. God se stem hoor, maar dit stil maak. Elke keer word ons harte bietjie harder. Teen die tyd dat Jesus voor hulle staan, is baie mense se harte reeds toe. En die gevaar is daar, nie net vir hulle nie, maar ook vir ons, want ons leef in 'n tyd waar ons baie hoor. Ons hoor preek, ons lees die Bybel, ons luister na programme soos hierdie. Maar die vraag is, wat doen ons daarmee? Lydenstyd is nie net 'n tyd van herinnering nie. Dis 'n tyd van selfondersoek. Is my hart, jou hart nog sag vir God? Of het ek begin gewoond raak aan die evangelie? Het ek al soveel gehoor dat dit my nie meer raak nie? Maar is die goeie nuus, 'n harde hart is nie die einde nie. God kan 'n nuwe hart gee. Jesaja sê, ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binne. Daarom vandag, as jy God se stem hoor, moet dit nie ignoreer nie. Moenie wag vir 'n beter tyd nie. En die pad na die kruis is ook 'n uitnodiging. Ja, is uitnodiging. Kom terug, kom nader. Kom met 'n oop hart. Nou, die laaste gedeelte in ons praatjie vanmôre.